Ruben Ruffel, welkom by Just Jody Chats. Natuurlik onbekende tye vir die restaurantbedryf in Suid-Afrika en jy is een van die land se top chefs en ook 'n restauranteur. Hoe het die inperking sedert Maart die bedryf geraak? Wat is die gesprekke wat jy met jou kollegas het wat ook restaurante besit of wat chefs is? Ja, Jody, baie dankie vir die geleentheid. Ja, ek dink, jy weet, initieel, ek dink soos baie van ons, was ons soort van gelukkig met die regeringsreaksie op, jy weet, wat toe gebeur het met die virus, en dat, jy weet, wat ek in dit in kon lees, is dat hulle allemaal wil beskerm, en so ons was redelijk gelukkig met dit. Ek dink, wat die ouens wel gepraat het, was dat ons het nie geweet hoe lang dit gaan aanhou nie, en ek dink dit was die een aspek wat allemaal een bietjie bekommer gemaak het, vooral in die lig van dat die regering ook toe die jy weet, ons landsgrense toegemaak het, so ons kon nie toeriste en mense inkry nie, en wel, in baie gevalle kon mense ook nie uitgaan nie. Maar ja, met die tweede lockdown, ek dink het allemaal nog meer bekommerd begin raak, maar ek dink baie mense het begin planne maak in terme van die pad vorentoe, in terme van beplanning, wanneer hulle gaan begin kan oopmaak. Ek dink in ons geval het ons ook begin besluit, luister, ons gaan moet kyk, hierdie ding is nog, het gaan nog langsam met ons wees, dit is net 2 maande story nie. En ons het toe daar het besluit gemaak om miskien te mik op September en om planne te maak om te kyk hoe ons kan aan die gang bly tot op dan. En ek dink jy het seker gesien, baie van die restaurante het begin takeaways doen en jy weet, verskillende type dinge begin doen om aan die gang te bly. Natuurlik, ons kan noem dat TERS is 'n probleem gewees, so baie van ons personeel, ons moes op verskillende maniere kyk het hoe ons na hulle kon kyk, of het nou kospakkies is, en of ons hier en daar iets kon doen, want jy weet, TERS was natuurlik 'n probleem. Ek dink baie van die restaurante, ons kon nog kyk na ons personeel in Maart en April, maar Junie, Julie het het bietjie moeilik begin raak. Ek dink baie van ons het net nie meer die cashflow gehad om dit te kon doen. So ja, ek dink wat nou vir ons plaas, basis die feit dat ons nie die geleentheid gegee word om ten minste besigheid te kan doen nie, of te kan probeer om besigheid te kan doen nie. Jy weet, ons president het afgekondig dat restaurante kan oopmaak. Ons kan dan drank verkoop, maar mense mag nie natuurlik die drank daar geniet nie. So baie van die restaurante het begin drank verkoop. Ek dink daar was 'n bietjie van 'n positiewe gees van hierdie ding is besig om nou aan die einde na toe te kom, of jy weet, die aankondiging het ook gekom op dieselfde tyd waar die president gesê het, ons is besig om naby aan ons piek te kom, vir al die onder in die Kaap. Dit was nog steeds 'n moeilike tyd om selfs oop te maak, maar ek dink die ouens het wel gevoel, ons is besig om, die mense is besig om uit te kom, en die ouens van die, as jy vir jou kliënte wys, jy weet, ons volg al die protocols, was mense bereid om uit te kom, en ek kon dit sien in Franschhoek selfs. Maar toe met die afkondiging van die alkoholverbod, dink ek het die ouens weer begin besef dat, is like, nou gaan ons weer 'n paar stappe terug, die 9 uur curfew nog meer terug, so mense gaan al hoe meer of al hoe minder uitkom. So ek dink, ja, ek dink die grootste probleem vir ons is, ek dink die kommunikasie of die gehele van die regering in terme van net om met ons te gesels, net so dat ons miskien kan weet wat kan gebeur, wat ons kan doen, miskien die fokus plaas meer op veiligheid en hoe ons nog meer veilig, jy weet, ons werksplekke kan veilig maak, restaurante kan veiliger maak vir mense om uit te kom, in plaas van om 'n algehele verbod te plaas op, in hierdie geval nou alkohol en dan ook curfew, jy weet, ons, ek dink nie ons word 'n kans gegeen om net ons besighede ten minste aan die gang te hou. Ruben, hoe het dit vir jou persoonlik geraak? Wel, persoonlik, jy weet, daar is baie goed.
mens voel hulpeloos, want jy, jy weet, ons het oor die 150 mense wat voor ons werk, so jy voel hulpeloos, want jy weet, hierdie mense het ook afhankelijk is, so ons wil seker maak dat hulle ten minste nog iets het en dat hulle aan die gang kan bly. Jy weet, in my geval, ek kan miskien nog paar goed doen om myself aan die gang te hou. So ek, jy weet, dit gaan meer oor my besigheid, dit gaan oor dat ons kan trade, dit gaan dat ons mense nog steeds in kan werk gee, of ons hulle kan volle salaris betaal, dit is aan 'n vraag, maar ten minste geleentheid gee om te werk. So ja, ek bedoel, dit raak vir my, dit raak my familie en allemaal om my, so dit is, ja, dit is moeilike tye vir ons. En dan as jy, as 'n bekende chef en restaurant eienaar en iemand wat op grondvlak in die bedryf werk, 'n boodskap aan die regering en die president kan gee, en wat dit aan julle doen, wat sou dit wees? Wel, ek dink die protesoptocht was een manier gewees vir ons om te wys dat, luister, ons is ook hier, dit is nie net restaurant eienaars nie, dit is nie net bekende chefs nie, dis regte mense met regte behoeftes. Die realiteit is, en ek dink ons kan allemaal saamstem, ons kan nie vir altyd in lockdown wees nie, ons gaan moet planne maak rondom hoe ons kan saamleef met hierdie situasie en hierdie virus. En ek dink as ons meer die fokus kan plaas op hoe ons alles kan verander, om seker te maak mense is veilig en voel veilig in ons restaurante. Mense gaan dan supermarkte toe, mense gaan, jy weet, as jy self dink aan in 'n supermarkt kan jy instap en, jy weet, 100 mense vat aan een ding, dieselfde ding, ja, jy het jou sanitizer as jy ingaan en as jy uitgaan, maar jy kan dit makkelijk daar ook optel. So, jy weet, ons allemaal gaan moet kyk na die protocols rondom, wel, ons allemaal in ons verskillende besighede, om, jy weet, ek praat nie nou net van om in te stap, temperatuur te meet en sanitizer nie, ek dink ons gaan baie verder as dit moet begin gaan, om seker te maak, of om te verhoed dat mense kan siek raak as hulle kom na ons besighede toe. So, kom ons sit die fokus meer op dit, hoe kan ons saamleef met dit? Wat kan ons op verander om dit, om mense nog meer veiliger te kan maak as hulle uitkom? In plaas van om te sê, geen drank, curfew, 9 uur, bly by die huis. Ek dink, persoonlik dink ek, ons moet begin ons, en op die oomblik, dink ek nie, dat daar is genoeg fokus op dit nie. My laaste vraag, Ruben, daar is soveel faktore, jy het genoem, veiligheid, gezondheid, die drankverbod, toerisme of toeriste wat nie Suid-Afrika toe kan kom nie, al die goedes. Hoe gaan die restaurantbedryf volgens jou oorleef in Suid-Afrika en laat dit ook nie ruimte vir innovasie nou vir julle om bietjie anders te dink in die industrie nie? Wel, ons het, ek sal sê natuurlik, en ons het nie noodwendig ander keuse nie, en ek dink dit is wanneer jy seker die meeste innoverend kan wees of gaan wees. Die realiteit is, daar is 'n groot moontlikheid dat die hoeveelheid restaurante wat ons tans sien, gaan baie minder raak. Wel, ons het al reeds ons restaurant toegemaak in Johannesburg, so jy gaan sien, jy weet, daar gaan definitief minder restaurante wees. Die restaurante wat tans daar is, gaan moet aanpas in termen van hoe ons aanbiedinge gaan wees. Natuurlijk, die hoeveelheid mense gaan baie minder wees in die restaurante, so miskien verander jou aanbieding heeltemal. Nou kan ook maak soos plekke in Amerika, New York, nie die hele Amerika nie, natuurlijk het hulle baie probleme daar, maar soos New York vooral, en dele van Europa, en jy weet, daar het hulle al reeds begin, jy weet, en die, om net een screen voor iemand sy gezicht te sit, that's not enough, dit is nie genoeg nie, ek dink, daar is baie meer innoverende dinge rondom technologie wat ons kan gebruik, soos ons kan handevat met die ouwens in die wereld,
om ons bezigheden makkelijk te maken. Misschien kom je in je spijskaart, is daar reeds op je phone, het wordt naar je phone toe gestuur. Net zo dat als je komt in een restaurant, dat je niet, je weet, je hoeft niet aan een baie goed te vat nie. Ek kan sien dat mense hulle eie eetgerei saambring. Je weet, dit is al die type goed. Ek denk, ons moet net begin praat oor die veranderinge in die wereld wat gaan kom vir ons vorentoe. In plaas van om te wacht en te hoop dat ons gaan teruggaan naar hoe dinge was. So, want ek denk, dit gaan nog lang wees voor dit gaan gebeur. Ruben, ik weet dat het uitdagende tijd voor jou en in jouw bedrijf. Al wat ik kan zeggen, sterkte, mijn maat. En alles wat er mooi is, en sterkte voor en toe. Dank je, Jody. Dank je voor je geleentheid. Ik waardeer het. Sterkte, daar.